Hoekom bly ek heeltyd terugval? Weet, dis daai vraag wat jou partykeer wakker hou in die nag. Jy beloof eendag vir God dat Jesus, ek gaan dit nooit weer doen nie, en dan doen jy dit net weer, want jy is net 'n mens. Dan voel jy skuldig, jy voel moeg en jy voel op die einde soos 'n mislukking. Maar hoor my mooi. Terugval beteken nie dat God het jou laat gaan nie. Hy het jou ook nie minder lief nie. Dit beteken wel dat jy is nog besig in 'n geveg. En dis juis daai geveg wat wys jy is nie dood binne nie. Want dooie mense veg nie teen sonde nie. Spreuke 24 vers 16 sê, want al val die regverdige 7 keer, hy staan weer op. Dis nie oor hoeveel keer jy val nie, maar dis oor hoe vinnig jy weer kan opstaan. Maar hoor my ook in hierdie konteks dat genade is nie 'n lisensie om aan te hou sondig nie. Dis nie, jy weet, ek doen wat ek wil want God sal my vergewe mentaliteit nie. Want ware genade verander jou van binne af. Dit maak jou nie, ek wil amper sê, gemakliker met sonde nie. Dit maak jou net meer honger vir daai vryheid, vir die Here. Die vyand wil hê jy moet glo jy's te vuil, te ver, te swak. Maar Jesus het reeds betaal vir daai skuld. Jy hoef nie in skaamte te lê nie. Elke keer wat jy opstaan, word jou geloof sterker. Elke keer wat jy kies om weer te probeer, beweeg jy nader aan vryheid. So, moenie opgee nie. God is nie moeg vir jou genag nie. Hy is ook nie geskok oor jou foute nie. Maar hy is besig om jou deur hulle te vorm. Dit is tyd om weer op te staan. Nie noodwendig perfek nie, maar aanhou beweeg vorentoe. Want genade is baie groter as jy wat terugval. Ek hoop jy het 'n fantastiese dag verder en dan sien ons mekaar môre weer. Cheers.